Ons gaan nou kyk na oefening 8.1 en ons gaan spesifiek kyk na die vraag oor die parabool waarmee ek het sommer besluit ek gaan al die vrae doen nie net waarmee julle gesukkel het nie en dan kan julle ook sommer sien en dubbel seker maak hoe antwoord mense die vraag. Okay, so hulle gee vir ons 'n grafiek en ons sien daar is 3 sketse op. Nou, die eerste vraag is sommer pas die nommer by die funksies as 'n vergelyking wat hulle vir ons gegee het. So hierso sien ons daar's 3 funksies en hierso is ook 3 grafieke. Alright. So kom ons kyk eers na grafiek 1. Dis nou die blauwe. Ons sien hy is die smalste van hierdie 3 parabole. Okay. En ons het gesien dat die effek van A op 'n grafiek, met ander woorde, as jy die vergelyking maal met A aan die voorkant, is om die grafiek te rek of strek. So met ander woorde, hy maak het smaller of vetter. Nou, die blauwe een is nou die smalste een, wat beteken die A-waarde moet die grootste wees. So as ons nou gaan kyk in ons vergelykings, die A-waarde van F is 1, die A-waarde van G is 3 en die A-waarde van H is 1/2. En nou die grootste een van hierdie 3 nommers is natuurlik 3, so dit beteken ons blou grafiek is grafiek G. Alright, so daarso nommer 1 kan ons net skryf is G. Ons hoef nie die vergelyking weer uit te skryf nie, want hulle het vir ons funksies name gegee. Okay, kom ons kyk nou na die heel buitenste een. Met ander woorde, die vetste parabool. Nou, weer eens, die effek van A is om die grafiek smaller of vetter te maak. So, hoe kleiner A is, hoe vetter gaan hierdie grafiek wees. Okay, so nou kyk ons net weer in ons funksiewaardes, wat se een het die kleinste A-waarde, en ons sien dit is H, want dit is 1/2. Okay, so ons oranje een is 1/2. En dit is nou nommer 3. En dan die enigste een wat oorbly is natuurlik dan F. Okay, so ons hoef net 2 te gecheck het en dan die ander een wat oorbly is die enigste ander moontlike een wat dit kan wees. So dit is nommer 2. En dit was dit vir vraag A. Nou as ons kyk na vraag B, sê hulle beskryf hoe die grafiek van G, H, G en H verskil en die grafiek van die basiese parabool. So die basiese parabool is F hierso, dit is net x kwadraat en hulle vra beskryf die verskil. So al wat ons hoef te doen is ons hoef te sê die een is styg vinniger of is smaller en die ander een is vetter en natuurlik moet ons net ook name noem. Die laaste vraag is skryf die waardeversameling van elk van die 3 kwadratiese funksies wat geskets is. Nou die waardeversameling is alle moontlike y-waardes. So nou gaan ons op ons grafiek kyk waar is die y-waardes. Okay, so ons kyk, ons vat 'n liniaal van onder na boontoe. So ons sit nou ons liniaal hierso en dan kyk ons sny hierdie liniaal een van ons grafieke en die antwoord is nee. Nou vat ons die liniaal en ons skuif hom op. En ons sit hom hier op die x-as en dan sien ons okay, eweskielik op die x-as sny hy nou al 3 ons grafieke. So dit beteken van 0 af oral as ons die liniaal opskuif sien ons hy sny ons grafieke. Okay, so dit beteken daar oral waar die liniaal sny, daardie waardes is deel van my waardeversameling. Okay, nou die eerste waarde wat ons gesny het is 0. So ons gaan skryf I element van 0. En nou omdat 0 'n punt is waar die liniaal raak, gaan ons hom insluit. Okay. En dan tot by positief infinitief en ons weet nie waar is infinitief nie, ons kan nie aan dit vat nie, so infinitief is uitgesluit. Alraai, die ander manier hoe ons dit kon geskryf het is as ons kon gesê het I groter gelyk aan 0. Ons moet net dan bysit dat y is 'n reële getal. Okay, so hierdie gedeelte is belangrik. So hierdie notasie is dalk 'n bietjie makliker om te onthou.